Goedemorgen vrienden, ons maak op hierdie sonnag klaar met die maand januari en ons is goed gevorder in die nieuwe jaren. Ek herinner jou dat ons aankondigings via WhatsApp of op die webtuiste beskikbaar is as een paar belangrike dingetjies wat ons daar graag communikeer, vooral volgende week, as een week van gebed, die bijeenkomste. Gaan kyk gerus daarna en doen mee en as daar twyfel of onsekerheid is, bel doodgewoon die kerkkantoor. Het is altyd verstommend dat as mens tyd maak vir jouself en saam met ander en jouself oopmaak om iets van die Here te ontvang wat jy nie self kan uitdink nie. Om die Bybel oop te maak, een woord te lees wat baie lang teruggeskryf is in die verwagting dat jy vir die Here daaruit ontmoet. Bly verstommend dat die Here dan wel meeste van die tyd vir mense ontmoet. Ek sê dit want ek dink om die verwagting te hê dat die Here wel vir mense iets gaan sê. Ek dink dit is wat die communicatie oopmaak. Ek herinner my dat Jesus so dikwels op verskillende maniere gesê het, dat hulle wat soek, hulle wat hulle inspan, hulle wat vra, hulle wat klop, dis hulle wat die koninkryk, die lewe saam met God, nou reeds hier op aarde, word beleef en ervaar. Is eindelijk maar een ander manier van my om vir jou te complimenteer vir die feit dat jy nou moeite gedoen het om tyd te maak om saam met my na hierdie boodskap te luister in die verwagting dat die Here iets vir jou persoonlik gaan sê of vir julle, hoeveel julle ook nou saam is. Kom ons vra die Here dat hy dit sal doen. Ons ervaar ook die afhanklikheid daarvan, dat as hy dit nie van sy kant af vir ons oopbreek nie, dan kan ons dit nie self forceer nie. Ons kan net soos kinders afhanklik en wagtend wees. Precies met wat nou in my lewe aan die gebeur is, met dit wat my bly of gejaagd of bang of moeg of moedeloos maak. So moet nie bekommer dat jy iets anders hoef te wees as wat jy op die oomblik is nie. Dis juist daar waar die Here vir ons elkeen vanoggend deur hierdie boodskap sal ontmoet. Ek bid saam met jou daarvoor. Ons Vader wat in die hemel is. Dankie dat ons net so onszelf kan oopmaak en vir u wat God is, u wat bo alles is, u vir die oorsprong van alles is, dat ons u persoonlik kan aanspreek as Vader. Vader, ons Vader. Dankie dat ons dit vanoggend met vrymoedigheid kan doen. Heer Jesus, omdat U ons kom deel maak het van die Vader se huisgesin. En ons wil nou net vir 'n paar oomblikke onsself daarin verlustig. Vader. En as ons met U praat, U wat in die hemel is, dankie dat ons weet dat die hemel daar waar U is, bitter nabij is. So nabij soos my asem. Omdat U, Here Jesus, in en oor alles is. Elke atoom, elke krag, elke mag in hierdie skepping, in die heelal, aan U verbind het.
en deur die Gees in ons woon, rondom ons vibreer. En dank je, Heilige Gees, dat die feit dat ons vanochtend nou hier kan zitten, en die gebed kan bid, is omdat ons weet, U werk in ons. U bewerk die communicatie. U gee die geloof, U gee die woorde. Ons aanbid U. Terwijl ons nou wacht, dat U vir ons iets oud van vooraf vars en niet zal sê. Dank je dat U die wereld in hierdie tijd wat ons stil is bij U in stand zal hou. Maar praat zo met ons, dat ons ook weer van vooraf bemoedig is. Oor die wonder en die geskenk van die feit dat ons nou in hierdie wereld leef. Dank je dat ons U kan aanbid. Dank je voor die woord. Die geskryfde woord. Maar ook U, Heere Jezus. Wat die woord levende gemaakt het door U lewe. En door U wat door U Gees dit vir ons betekenisvol maak. Amen. Ons tekst vir vandag is die roepingsverhaal van Jeremia. Eerste deel van die boek Jeremia, een profeet in die Oud Testament. Hy praat met die Here se volk. Ons lees van vers 4 af. Die Here het vir my 'n boodskap gegee. Hy het gesê, ek ken jou nog voordat jy gevorm is in die skoot van jou moeder. Voor jou geboorte al het ek jou gekies en aangestel om namens my te praat by die nasies van die wereld. Ek het geantwoord, nee oppermagtige Here, ek kan nie goed praat nie en ek is ook te jonk. Maar die Here het geantwoord en gesê, moenie sê jy is te jonk nie. Gaan na die mense waarin ek jou stuur en gee my boodskap vir hulle. Jy moet ook nie bang wees vir hulle nie. Ek sal by jou wees en jou beskerm. Ek is die Here wat so sê. Toe het die Here sy hand uitgesteek en my aangeraak op my mond. En hy het vir my gesê, ek het my woorde in jou mond gesit. Ek stel jou vandag aan oor nasies en regerings om sommige te ontwortel en plat te slaan en ander op te bou en nie te vestig. Die Heer het vir my gesê, wat sien jy, Jeremia? Die Bybel is vol verhale, vertellings, Ou en Nuwe Testament, van God wat so baie spesifiek, baie keer onverwags en uit die bloute, deurbreek en mense ontmoet, gewone mense, en in die ontmoeting vir hulle sê, dat hy hulle al baie lank al op sy agenda het, en dat hy deur hulle iets besonders wil doen, roepingsverhale. Die Bybel is vol daarvan, en ons kan ons daarom verwonder, Noach, Abraham, Samuel, kind, ek bedoel, dis oud en jonk, Maria, Paulus, en dan nou, hierdie een van vandag, Jeremia, by soveel ander. En, as mys hierdie verhale lees, dan denk ek, kan mys dikwels wonder, wat moet het in my losmaak? Jy kan op verskillende maniere reageer,
Maar een van die manieren kan wees dat mense sê, joh, dit is dan wonderlik dat baie mense die voorreg het, dat God so nou en direk en intiem met hulle in 'n verhouding gaan. Dit sal lekker gewees het om self so 'n ontmoeting met God te hê. Of jy kan vir jouself sê, wel, dit is nou maar so dat God sekere mense uitkies, hy is hulle witbroodjies, en hy doen deur hulle meer as deur die res van ons. Of daar is dalk selfs iets in jou wat sê, ek is maar dankbaar dat God nie die pap so dik aanmaak in sy verhouding met my nie. Dis my beter om God meer op afstand te hê, dat ek 'n klein bietjie meer beheer het oor my lewe, want as God jou so aantree, dan het jy nie 'n sê nie. Mens kan seker nog ander maniere ook hê. As jy aan hierdie gedeeltes dink en spesifiek kyk na Jeremia se ervaring, maar toch word hierdie verhale op verskillende maniere keurig neergeskryf en daar is 'n refrein en 'n sterk ooreenkoms in al die roepingsverhale. Vriende, Bybelverhale is daar om vir ons te help om te verstaan hoe werk God deur die eeuwe heen met mense. Dis daarom vir ons 'n prentjie te kry van wat is die aard van ons verhouding, ons wat op hierdie geskape werklikheid leef, wat is die aard van ons verhouding met God, en het leer vir ons iets oor God ook. En die verhale het 'n manier om ons in te trek, dat ons onsself op 'n manier in die verhale kan raak sien. En vir 'n eerste ronde kan mens al klaar uit hierdie verhaal aflei, dat die manier waarop God homself laat geld, sy wil, sy werk laat gebeur hier op aarde, is deur mense. God gebruik mense. God kies mense. Dit is hoe God dit doen. Die volgende ding wat in hierdie roepingsverhaal, maar meeste ander roepingsverhale ook uitkom, is dat God roep mense, en wie daai mense is, het baie min met die saak te doen. Dis nie op grond van meriete, omdat hulle beter op die oog af is as ander, omdat hulle sekere prestasies het, omdat hulle sekere hoogtes bereik het, dat hulle kwalifiseer om deur God geroep te word nie. Inteendeel, God roep gewone mense, sonder status of meriete, in terme van ons opinie van wat is belangrik. God roep mense vir wat hy in hulle wil doen en vir wat hy in hulle sien, wat meeste van die tyd hulle self laat nie eers raak sien nie. En wanneer God mense roep, dan roep hy hulle en hy bepaal wat hy deur hulle wil doen. Nie hulle idees nie. En wanneer hy hulle roep, is die las wat hy op hulle plaas, die taak wat hy vir hulle gee, nooit een wat hy bedoel het, dat hulle in eie krag moet doen nie. 'N roeping gaan altyd gepaard met die feit, dat God van sy kant af, hulle salf, hulle bemagtig, hulle die krag, die teenwoordigheid, van homself en sy gees gee. Vraag is, hoe raak hierdie storie vir jou? In hoe mate kan jy hierdie roepingsverhaal van Jeremia en hierdie algemene waarheid op jou eie lewe van toepassing maak? Vriende, in die Ou Testament het God spesifieke mense geroep en meeste van die tyd het hy hulle geroep om uit te gaan en woorde te spreek wat mense wat nie daai direkte verhouding, die intieme ontmoeting met God het nie, te laat verstaan wat wil God in spesifieke situasies. Meestal profete, meestal nie altyd nie, God het kinders geroep en hy het heidense konings geroep ensovoorts. Maar al die roeping van mense en die manier hoe hy met mense omgegaan het om sy wil sigbaar te maak, was voortekens wat opgebou het, dat die een groot profeet, die een groot finale woord, wat God in hierdie wêreld kom spreek het, en dis Jesus.
toe God finaal sy wil, sy woord, sy laaste sê oor wat is en hoe dinge in mekaar steek, toe hy dit finaal kom doen, toe kom doen hy dit nie deur woorde wat hy vir mense gee om aan mense oor te dra nie, toe word hy self 'n mens, en hy kom leef waarheid, hy kom leef Godse woord sigbaar, en daarom sê Johannes, in die begin was die woord was daar, en die woord is nie net geskryf nie, die woord is 'n persoon, en die woord leef 'n nuwe werklikheid waar. Maar met die koms, of nie maar nie, nou juist met die koms van Jesus, het God se manier om mense te gebruik, en dit wat ons uit Jeremia se verhaal leer, nie minder waar geword nie. Dit het meer waar geword. Jesus verduidelik op meer as een plek, spesifiek Matteus 11, vir sy disippels, as hulle praat oor, is Johannes die doper 'n profeet, of is hy nie 'n profeet nie, dan sê Jesus vir hulle, van al die profete wat in die Ou Testament geleef het, al die mense wat ek geroep het, afgesonder het, met wie ek persoonlik gepraat het, vir wie ek 'n boodskap gegee het, om my wil bekend te maak, van al die profete, dit sluit dan nou Jeremia in, is die grootste van allemaal Johannes die doper. Maar dan sê Jesus Johannes 11 vers 11, maar ek verseker julle, onder al die mense wat ooit geleef het, is daar niemand groter as Johannes die doper nie. Toch is selfs die onbelangrikste mensie in Godse koninkryk nog belangriker as hy. Godse koninkryk, Godse heerskappy, het op aarde gevestig toe Jesus een mens word. En Jesus het sy heerskappy oor die heelal gevestig, na sy opstanding en na sy hemelvaart. En nou sê Jesus, nou is die mees gewone mensies, gewone gelowiges, belangriker as die profete van die Ou Testament. Belangriker beteken in hierdie sin, ons is in 'n nog meer bevoorregte posisie. Want anders as ontmoetings met God, waar God mense roep en gebruik en salf om God se woord oor te dra, het God fisies op aarde 'n mens geword en het ons as mense nou die voorreg om direk in 'n intieme verhouding met God elkeen geroep te word en leef God, Jesus Christus, deur sy gees in ons. Vriende, dis die deel waar Jeremia se storie my en jou storie word. As jy wonder of jy Jeremia se roepingsverhaal, sy roepingservaring op jou eie lewe kan toepas, hoor hoe Paulus, as het ware, 'n roepingsverhaal wat individue in die Ou Testament met God ervaar het, waar dit vir ons kom beskryf dat dit waar word in elke van ons lewens. Ek lees dit in Efesiërs 1 vers 3 tot 5 en dan 2 vers 8 tot 10. Paulus sê, prys God die Vader van ons Here Jesus Christus voortdurend, want hy is wonderlik goed vir ons. Deur wat Christus gedoen het, het hy ons geseën met elke geestelike seëning wat daar in die hemelsfere is. Deur wat Christus gedoen het, het God ons uitgekies, omdat hy ons lief het, het hy ons al voor die wêreld gemaak is uitgekies om syne te wees en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. Deur wat Christus gedoen het, het God vooraf besluit om ons as sy kinders aan te neem. Hy het dit gedoen, omdat dit is hoe hy dit wou hê. Dit is mos die genade wat julle verlos het, deur dat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julle self nie, maar is 'n gawe van God. Dit is nie die gevolg van julle dade nie. Niemand kan daaroor groot praat nie, want ons is God se hande werk. Hy het ons in eenheidsband met Christus so gemaak,
dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitleef. As jy hierdie woorde van Paulus gaan lees langs die roepingsverhaal van Jeremia, dan is het verstommend hoe dit ooreenkom, hoe diezelfde proces beskryf word, maar hierdie keer is het van toepassing direct op my en jou leven. En in die lig hiervan is die roepingsverhaal en die ontmoeting en die manier waarop God met Jeremia werk, ewe skielik my en jou roepingsverhaal. So duidelijk, so direct, dat jy amper wil sê, wie ek? En die Here sê, ja, jy. Jy en ek is in Jesus deur God geken, geliefd, gekies, gesalf en gestuur. Die ontmoeting het plaasgevind. Daar die identiteit, dit geld oor my en jou leven. Wat Jeremia beleef het, is die belevenis wat geld oor my en jou leven. Dit staan vast. God het dit so gewil, dat hy nie net een woord, een boodskap van homself, soos by Jeremia, deur jou wil sigbaar maak nie. God het dit so gewil, het jou geken, het jou lief gehad, het jou gekies, het jou gesalf, om met jou leven iets van God sigbaar te maak, dat sy lig in sy nieuwe wereld kan deurbreek. Dis my en jou identiteit. Jeremia sê vir die Here, nee, ek kan nie eindelijk praat nie, ek is helemaal te jonk. Jeremia sê idee oor homself, maak dat hy sê, nee, dit kan nie wees nie. En kyk na Godse reaksie vir Jeremia. Vriende, jou en my idee van wie ek is, van wat ek kan, van wat ek nie kan nie, van wat ek wil, van wat ek nie wil nie, van wat God deur my kan doen, het niks met die prys van eiers te doen nie. Want ek en jy ken nie onsself nie. Ons kennis van onsself is gebouw op 'n drogbeeld wat gebore is uit vrees en anderse opinies. Want die een wat ons ken voordat ons gebore is, die een wat ons gemaak het, hy is die een wat ons roep en hy sê, vergeet hoe jy oor jouself dink. Ek het jou gemaak. Ek weet wat ek deur jou wil doen. Dit staan vas. Dis daarom ook belangrik dat jy weet, soos in Jeremia se geval, dat God vir jou sal gee wat jy nodig het om te doen wat hy deur jou wil doen. Maar daarom is dit ook dan belangrik, as jy die roepingsverhaal van Jeremia jou eie maak, dat jy sal reageer op die vraag wat God vir Jeremia vra, wat sien jy? As ek tot rus kom, bewus raak dat ek deur God geken, geliefd, gekies, gesalf, geroep is, dan is dit nodig dat ek oopraak en die vraag antwoord as God vir my sê, wat sien jy, Albertus? Wat sien jy, Frans? Wat sien jy, Marie? Want sien, elke van ons is op 'n ander plek, in ander omstandighede. En dis precies daar waar ons is, die leefwereld, die omstandighede waar ek en jy is, waar God my en jou elke dag roep om te sê, ek wil hê deur die manier hoe jy leef en praat en is,
dat jy iets van my, my liefde, my lig, my waarheid sigbaar maak, maar wat sien jy? As jy kind is wat in die skool is, dan ga jy dalk maats op een speelveld sien. En daar bewus raak van iets wat God wil sê, gaan leef in dit in. Dalk op hierdie stadium in jou leven wil God jou roepingsbesef laat deurbreek en hy vraag vir jou, wat sien jy? En jy sê, ek sien my man of ek sien my vrou. Ek sien die mense wat vir my werk. Ek sien my gemeenskap. Ek sien 'n sukkelende aardbol. Wat sien jy? En wat nou in jou leven? Waar God jou nou geplaas het? Waar jy bepaalde gawes het wat hy in jou het? Wat sien jy wat God wil hê, maar gaan, wat God wil hê dat jy daarin moet gaan leef? Dat sy lig, sy krag, sy liefde sigbaar word. Vir elkeen van ons is dit iets spesifiek. En iets uniek. Wanneer laas het jy oopgeraak om die skok, die verwondering, die verbasing te ervaar? Soos met Jeremia, dat God vir jou kom herinner. Ek ken jou. Ek is lank al lief vir jou. Ek roep jou. Ek salf jou. Ek stuur jou. Dis nie net 'n voorreg nie. Dis nie net iets wat my lewe elke dag ongelooflik sin gee nie. Dis ook 'n verantwoordelikheid. Maar 'n verantwoordelikheid wat ek glad nie uit my eie krag, met my eie idee, moet opneem nie. Maar 'n verantwoordelikheid waarin ek vanuit my verhouding die lewe van Jesus in my luisterend, soekend, doodgewoon toelaat dat my lewe iets van hom sigbaar maak. Ek dink nogal dit kan help om hierdie boodskap te laat groei deur die volgende vraag te bedink. Wat doen het aan jou om te bedink dat jy voor jou geboorte deur God geken en liefgehê is? Gaan sit 'n bietjie in daai gedagte. Ruil hierdie gedagte vir 'n slag vir jou klomp idees oor hoe jy oor jouself dink. Fokus hierop. Want die oomblik as jy dit bedink, dan bedink jy die tydlose, dit wat voor tyd en na tyd altyd daar sal wees, jou lewe by God. Hoe voel dit om te hoor dat jou lewe, jou hele lewe, alles wat jy is, die manier is waarop God iets van homself in hierdie wêreld wil sê? Skielik raak my en jou lewe ontsettend belangrik. Staan jou eie opinie van jouself, jou idee van jouself, wat jy kan, wat jy nie kan nie, staan dit soms in die pad van dit wat God, omdat hy jou beter ken, in en deur jou wil doen? God het deur Jesus nie net jou mond nie, maar jou hele menswees aangeraak en gesalf met die Gees en die inwoning van Jesus. Hoe raak dit jou? En wat doen jy? In watter mate leef jy
los van jou eie pogings, maar in die vloei en in die kracht van hierdie gawe. Ek hoor hier in Jesus' woorde wat sê, kom neem my juk op. Sy juk is sy roeping op ons leven, maar sê daai juk is lig. Dit is nie swaar nie. Want sien, dit is nie my inspanning of my kracht nie. Dit is die vloei van sy kracht deur my. En laastens, wat gebeur in jou, wat raak vir jou duidelik, as jy daar waar jy nou is met jou leven, hoor dat die Heere vir jou vraag soos vir Jeremia, wat sien jy? Wat sien jy? Want in die oopraak van die vraag, kom gee God vir my en vir jou iets van sy oë, vir hulle die wereld rondom jou. En hy wys vir jou, hoe hy wil hee, jy binne dit moet wees. Kom ons sluit af en vraag dat die Heere vir ons in hierdie week in hierdie gedagte dieper sal inlei. Heere, ons is verwonderd. Dat hy maar elke keer weer vir ons sê, dat ons leven soveel meer behels. As ons eie idee van onszelf, en dit wat oor ons blij en bekommerd is. Laat hierdie waarheid, die feit dat ons diep geken, geliefd, geroep, gesalf en gestuur is deur U. Laat het ons wese maar net weer oorspoel. En lei vir ons om met hierdie wonderlike voorreg, hierdie identiteit in my huis, in my leefwereld as een geroepene te leef, sodat U koninkryk, U nuwe wereld, wie en hoe U is, meer en meer kan gedei. Kom lui vir ons hier en deur U gees, sodat U die eer kan kry. Ons vra dit in Jesus se naam, deur wie ons geroepen is geword, soos Jeremia. Amen. Geseënde dag.